Wat maak ons met die beproewinge waarin ons is? Elkeen van ons het, wat Paulus sal noem, ons eie boeie. Boeie wat in elke mens omstandighede ook verskil van mekaar. Vraag wat ons vandag moet vir onsself afvra is, wat maak ons met ons boeie? John Piper het op 'n stadium 'n boek geskryf met die titel Don't Waste Your Cancer. En ek wil vandag dit ook vir u vra. Moenie die boeie mors nie. Ek is Dominee Martin Jordaan van die AP Kerk Swazereneke. En ek graag vandag vir ons 'n gedeelte lees uit Filippense 1, waarin Paulus dit vir ons verduidelik hoe hy die beproewing waarin hy is hanteer het. Filippense 1 vanaf die 9de vers sê hy, en dit bid ek, dat julle liefde nog meer en meer oorvloedig mag word in kennis en alle ervaring, om die dinge waar dit op aankom te onderskei, so dat julle rein en vir niemand 'n aanstoot mag wees nie, tot op die dag van Christus. Vervul met die vrug van geregtigheid, wat daar is deur Jesus Christus tot heerlikheid en lof van God. En ek wil hê dat julle moet weet, broeders, dat wat my wedervaar het, eerder op die bevordering van die evangelie uitgeloop het, sodat my boeie openbaar geword het in Christus onder die hele keiserlike leiwag en by al die ander. En die meeste van die broeders wat in die Here deur my boeie vertroue gekry het, dit des te meer waag om die woord onbevrees te spreek. As ons in hierdie gedeelte gaan luister wat Paulus sê, dan kom hy en hy sê vir ons dat daar sin in lyding is. Hierdie sin in lyding verwys hy ook na in Romeine 8 vers 28 wanneer hy sê dat alles sal ten goede meewerk vir hulle wat God liefhet, vir hulle wat aan sy voorneme geroep is. As ons as mense ons beproeving as 'n tipe van omstandigheid sien wat God kan gebruik om hom mee te verheerlik, begin ons in die regte rigting dink. Dat dit sal ten goede meewerk vir die gelowige, maar ook vir hulle wat daardeur geraak is. En in hierdie gedeelte van Paulus se brief waarin hy begin om die gemeente op te roep om oorvloedig te wees en rein en vir niemand tot aanstoot nie, tot op die koms van ons Here Jesus Christus, tot op die dag van Christus, dat ons vervul mag word met die vrug van geregtigheid wat daar is in Christus Jesus, tot heerlikheid en lof van God. Dan gebruik hy sy eie lewe om te verduidelik hoe ons in die moeilikste omstandighede ook so vervul met Christus tot heerlikheid en lof van God kan wees. Hy sit in die tronk in Rome, en daar in die tronk stuur die gemeente van Filippi vir hom geldelike bydraes om hom te help om sy beproewing te verlig. En dan antwoord Paulus hulle en hy sê vir hulle, moenie bekommerd wees oor hierdie situasie waarin ek my bevind nie. Hy sit in 'n baie moeilike situasie. Hy word aangekla van die verkondiging van 'n ander god as die Romeinse keiser. Hy word daardeur ook aangekla van die verkondiging van 'n ander koning, die koning Jesus Christus, wat hy sê die koning van die konings is. En dis eintlik die bedreiging wat die keiser beleef, is dat hier 'n ander koning in sy koninkryk verkondig word. En daarom wat hy die keiserlike leiwag, die geharde soldate van die Romeinse Ryk stuur, om hierdie man wat dit verkondig op te pas. En dit is werklik nie 'n goeie situasie nie. Die tronkstraf in daardie tyd, selfs verhoor afwagtende tronk, sou baie, baie beproewing veroorsaak het. En hoewel Paulus waarskynlik in huisarrest is op hierdie stadium en die gemeente ook toegang tot hom het en hulle mag hom versorg, bly dit nog steeds vir hom 'n baie moeilike situasie om in te wees. En die gemeente vrees vir sy lewe daaroor. Ja, hy wag 'n verhoor af wat sy dood kan beteken. En nou kom hy en hy sê vir hulle, ek wil hê dat julle moet weet, broers, wat my wedervaar het, eerder op die bevordering van die evangelie uitgeloop het, sodat my boeie openbaar geword het in Christus onder die hele keiserlike leiwag en by al die ander. So kom Paulus ook in hierdie situasie. En die Here stuur hierdie
geharde soldate na hom toe. En op die ou einde gebruik Paulus dit as 'n geleentheid om die evangelie aan hulle te verkondig. En dan moet ons onsself gaan afvra, sou Paulus ooit die vermoë gehad het om die Romeinse keiserlike lywag die evangelie te kan verkondig as hy nie in die tronk gesit het nie? Heel waarskynlik nie. En daarom wat die Here al in Jerusalem hom laat gevangen neem, om al hierdie pad deur Caesarea tot in Rome laat gaan, en om daar in huisarrest laat plaas, sodat die keiserlike lywag hom kan oppas, en hy aan hulle die evangelie kan verkondig. Sodat my boeie openbaar geword het, in Christus onder die hele keiserlike lywag, en by aan die, al die ander. Wat was die effek daarvan gewees? Aan die einde van die brief, skryf Paulus vir die gemeente, in vers 4 vers 22, al die heiliges, en vir al die wat aan die keiserlike huis behoort, groet julle. In ander woorde, hierdie evangelie het nie net geklink nie. Dit is nie net hierdie keiserlike lywag gehoor nie. Nee, daar het mense tot bekering gekom, uit die keiserlike huis uit, omdat Paulus in die tronk in Rome gesit het. En dan sê hy die tweede ding, daardeur het die gemeente die moed gekry, die vertroue gekry, en waag dit des te meer om die woord onbevrees te spreek. Hoeveel moed gee ons nie baie keer ander mense deur in geloof te volhard, blydskap en blymoedigheid te hê, en rein in Christus te wees nie. Vervul met geregtigheid wat daar is deur Jesus Christus tot heerlikheid en tot lof van God. Hoeveel keer bemoedig ons nie in ons geloof, en ons sterk staan in die geloof ook, 'n broer of 'n suster, wat het nodig het nie. En daarom kan ons ook sê, ons kan nie ons boeie mors nie. Ons kan nie ons boeie minag nie. Hoe gebruik ons ons boeie om die koninkryk van Christus, die heerlikheid van God en die lof van God te dien? Paulus sê, deur blymoedigheid, deur volharding in die geloof, en dat ons meer en meer oorvloedig mag word in die kennis en ervaring om die dinge waar dit op aankom te mag onderskei, sodat ons rein en vir niemand 'n aanstoot mag wees nie, tot op die dag van Christus. Mag die Here gee dat ons boeie nooit gemors word nie. Amen. Kom ons bid saam. Barmhartige God en Hemelse Vader, Here, U wat alles wat ten goede meewerk vir hulle vir wie U lief is, en U wil ons die lof en die eer bring, hoewel ons nie verstaan waarom hierdie beproewings en pyn oor ons moet kom partykeer nie, weet ons dat in U raadsplan U weet waarmee U besig is. En daarom vra ons U, Here, dat U ons ook die moed van ons oortuiging sal gee om te kan volhard. Dat ons ook, soos Paulus kan sê, deur hierdie boeie, het hulle wat nooit van U sou gehoor het nie, die evangelie gehoor. En het hulle wat in beproeving is, ook die moed gekry om die evangelie sonder vrees te spreek. Here, versterk ons daarom in die geloof om ook te kan volhard, U naam te heilig en U koninkryk te laat kom. Ons bid dit in Jesus naam alleen. Amen.